Ek het gister gesê as ons enige iets wil verander of wil ervaar in ons lewe, dan is dit nodig om ons denke te verander, want dit is die kern van alles. Daai self-talk is uiters belangrik. En dan om met 'n afgehandelde, opgewonde emosie daarop te fokus. Maar weet julle wat is die groot hartseer wat mens baie keer hiervan weghou? Is ons is nie eerlik met onsself nie. En ek sê dit met oortuiging dat elke mens op hierdie aarde, of dit nou een is of honderde is, dra mombakkies. Ons is vals na buite. Ons weet wat is die waarheid hier binne, ons weet wat ons moet doen, maar ons doen dit nie. En ons soek 'n klomp verskonings buite om onsself te regverdig. En ons het 'n klomp goed wat ons kan verskoning gee en om vinger wys, omdat ons te swak dissipline in onsself het. Ek wil hê jy moet vandag baie mooi daaroor gaan dink. Raak net eerlik, regtig, met wie jy is hier binne, wat jy dink en wat jy voel.